Jy sien, ek kan nie stil sit nie en dit het sommer vanmôre al vroeg vroeg by my pos gevat. Dit was die ongelooflike Andriette met haar splinternuwe enkelsnit. Wat jy nou sommer hier, ek het amper begin opstaan. O, jy en sy doen dit. Ja, wat 'n lekkerder dag om die of manier om die dag te begin. Praat jy. Gits. Man, baie geluk. Dis nou 'n lekker liedjie. Dankie. O, jy en sy, dit beteken doen dit, soos wat Beteken ek doen dit. afgelei het en goeters. En waar het jy aan die gedagte gekom? Vertel gou vir my. Ek weet jy en Rudy het saamgewerk. Ja, dit was Rudy het nou al 'n rukkie terug vir my gesê, "Andriette, ek wil vir jou ietsie skryf." En toe Desember toe ry ons op ons vakansie en my man sê vir my, "Maar onthou jy daai tyd toe Randall vir jou gesit in Idols? Daar's 'n Afrika vrou in jou wat moet uitkom." Ek sê so, "Okay, ja." Hy sê nou maar laat haar nou 'n slag uitkom. En toe sê ek vir Rudy, "Okay Rudy, iets Khoza, iets in daai rigting, maar gebruik die woord en ek soek iets motiverend. Ek wil hê mense moet goed voel." En toe kom hy 2 weke later, toe sê hy, "Wat dink jy van die woord Uyenze?" Toe sê ek, "Nee, dis 'n lekker woord en daar's nie 'n klik in nie, so ek gaan nie sukkel om dit te sê nie." En toe sê hy, "Okay, dit beteken doen dit. So kom ons doen 'n liedjie daaroor." Toe sê ek van dit klink vir my goed en dis nou hoe die liedjie uitgekom het. So ek dink dis net 'n lekker dit mens voel lekker as jy hierdie liedjie luister en saam met hom kan dans. En hoekom dink jy is dit belangrik dat ons bietjie lekker wil voel en net weer bietjie iets positiefs ook geniet? Ja, want daar's genoeg negatief rondom ons, dink ek. Daar's oorlog, daar's petrolpryse wat opgaan, so ek dink ons het nodig om net ligte, positiewe goed te hoor op die oomblik. Hoe was nou jou eerste keer wat jy saam met Rudy gewerk het? Nee, ek Daarom nie, Jessie, hoor, Rudy skryf al vir my seker van na Idols af. Beautiful. Ja, so dit dit was is al nie baie baie lank. Ja. moeilike goeters nie. Jy ken hom, hy ken jou ja, en jy en het ek net hou van geweet. hoe hy skryf. Hy het mos eintlik 'n diep manier van skryf en sy woorde maak sin. Ja. En obviously het jou man nou al gesien, die wit Afrika vrou, sy kan besig raak, sy hou van kos maak en al daai lekker dinge. Sy is baie handig met die drie seuns in die huis. Was dit vir jou sommer dadelik net 'n liedjie wat jy gesê het, ons het hom? Ja, definitief. Ja, ek moet sê dit is vir my 'n volwasse opgewekte liedjie. Dit het vir my gevoel dit pas by my ouderdom ook. Dit voel nie of ek nou myself probeer terugleef in my 20's en nou gaan dans saam met 'n klomp dansers. Ek het probeer, maar hulle kan nie danse doen. Ek gaan nou nie danse so erg doen nie. Maar ek dink ons almal het daai bietjie van 'n skud in ons. As jy 'n lekker beat hoor, dan wil jy net so bietjie begin skud. Jy kan dit tot in jou stoel doen. Jy het mos gesien, ek kon nie stil sit nie. Ja. Ek wil hom net so. Ta-da-dee-da, tka, ta. Hoor, ek dink selfs introverte gaan nou lekker kan aanklank Ja, vind ek is hierby. eintlik 'n introvert, so dit is miskien hoekom ek nie kan dansie. Myself, dis hoekom ons so lekker, jy weet, ek is ook maar skaam teruggetrokke, jy kan sien. Ja, ek ook, maar eintlik verskriklik. Jy het dit nou al telke male gehad dat mense by feeste en geleenthede obviously van jou liedjies saam sing en so. Ek dink voel jy ook hoe jy en sê, waar is die volgende fees waar jy nou hoop die mense gaan op die stoele spring en hulle Ja, ding daai doen? was juist my idee. Ek het gedink dat ek sien myself al op daai verhoog en die mense kan almal Uyenze saam sing. My idee was ek wil so half deur rassegrense breek, soos in tot hulle kan saam dans. En baie keer as sing ek Vulindlela by shows en dan kan ek sien hoe die stafie van agteraf kom en hulle doen hulle moves saam met my. So dis daai wat ek soek. Ek hou van daai gevoel en daai gees. Ja. En dis immers die ding van musiek, nee. Hy gaan oor alle grense en dinge en skielik is daar net vrede en happiness en so aan. En wat 'n lekker manier om dit op 'n platform soos met jou musiek te kan doen. Ja, want ek meen baie keer as al ons 'n Khoza of 'n ding luister of 'n Spaanse ding wat jy nie eers verstaan nie en dan dans jy saam. So dis soos hulle sê universele taal. Ja. Hoor jy, en die musiekvideo, jy het ook soveel as mense binne in 'n kort tydjie probeer betrek om te sê nee, nou moet julle saam dans. Doen dit. Ja, nee, hulle het gekom en ons het gekyk hoeveel mense en van hoeveel kulture ons kan inkry. So ek dink ons het dit reg gekry op hierdie video en ons het na die Mondvol fabriek toe gegaan. Ek het sommer vir hulle gesê, "Hoorie, vat die staaf met hulle haarnetjies, laat hulle saam met my kom dans." En nou wil ek hê besighede moet dit ook doen. Jy moet jou personeel vat en 'n dans vir my stuur en dan kan ons die beste dans kies en dan gee ek sommer vir jou jaareindfunksie show verniet. Daar sê. Die besigheid wat wen. Ja. Beautiful. So nou moet die mense opklim. Nou moet hulle saam gaan, hè. Ja. Daai klink baie lekker. Nou ek weet die vorige keer wat jy hier so was, het ons jou jy het Acapella gehoor. Ja, maar dit was beautiful geweest, hoor. En well dan nou van dankie dat jy nou vanoggend ook weer hier was en ons voete so lekker kom laat juk het. Dankie, Pieter. Hoe lyk die shows en dinge? Ek meen, want dis nou nogal 'n ding om ma te wees. Drie seuns. Ek het gerugte gehoor dat julle wel beplan vir 'n dogtertjie. Nee, o, Jesus. My man sê dit, as ek vir hom, nee, wat die energie is, hy's tot hier so. So ek sal nog graag 'n dogtertjie wou gehad het, maar ag, ek het altyd vir myself gesê ek wil drie kinders hê en ek glo dit is nou wat ek moes hê. Drie seuns en nou is ek klaar. Ek is tevrede. Daar's nie iets in my wat 'n soeke het na daar moet nog 'n dogtertjie wees nie. Is lekker. Two's company, three's a crowd, né? Ja, nee, definitief. As hulle drie saam is, beklei hulle, as die twee saam is, is dit 'n bietjie beter. So ek dink as jy nou 'n bietjie asem wil skep, dan jaag jy hulle net hier buitentoe met 'n gaan lekker dans groot daar op speaker en Oyenze sê daar ja, buite. gaan Oyenze, gaan. Doen dit, doen wat jy wil. Hoe lyk die shows en die dinge vir die wat voor lê? Ek meen, obviously sien ons jou gereeld hier. As jy gou-gou 'n bietjie die press junkets moet doen en net gou-gou moet hallo sê en vertel. Ag, ek het baie van my eie shows en ek gaan nou Oos-Wes Tuisfes. Ons gaan dit juis in my Moreletta Park doen in Junie. Maar dat ek nou hierdie idee wat ek volgende jaar wil doen, Afri het. Ek wil dit Afri het noem, waar jy nou juis hierdie hele ding inbring van 'n bietjie Xhosa, die mense wat van Suid-Afrika gesing soos Mango Groove, Brenda Fassie tot 'n Queen. Ek meen, hy's gebore in Afrika. Daai goeie saam te bring op een verhoog en daai regte gees te bring van ons is Afrikaans, ons is Suid-Afrikaans, want ek voel daar is nie nog 'n kultuur soos hierdie nie. Ja. Man, dit is net vir my lekker om te hoor jy sit nie stil nie en hierdie planne kom ook seker terwyl jy met 'n glasie wyn en 'n paplepel in jou hande staan Ek meen, ek agter die kom van die Kaap, kospotte. so rooi wyntjie is nou maar voor die hand liggend, soos Aan hulle die sê. orde van die dag. Nou ja, as jy jou koffie wil verruil vir 'n rooi wyntjie, doen dit. Dankie vir die inloer, Andriet, en dankie, baie Pieter. dankie vir hoe jy en sê. Dis nou al wat ons het vir vanoggend. Ons is môreoggend weer terug en vir jou vir die res van die dag. Hoe jy en sê. O, jee. Hoe jy en sê.